Dr. Strydom, ons is vandag hier by Immergroen, een van die Van Greenen plase. En jy het so 18 leerders van Hoërskool Outeniqua hierheen gebring om te leer hoe om kunsmatige inseminasie toe te pas. Dis reg. Ek hoor dis die eerste in die geskiedenis van die skool. Hulle sê vir my so, ek kan nou nie onomwonde sê dit is so nie, maar volgens wat die mense my vertel, is dit dan nou die geval. En die kinders kry na hierdie afloop van hierdie kursus 'n sertifikaat. Dis korrek, is 'n geakkrediteerde sertifikaat. So as hulle oor see wil gaan werk as jong boere of rugbyspelers wat vrye tyd op hulle hande het, dan kan hulle dit altyd aanwend om ekstra sakgeld te kry oor see. Gustav van Sail is die man wat vir ons gaan help vandag om te wys hoe die ding gedoen word. Ja, Michelle, dankie dat jy die moeite gedoen het om hier by ons te wees. Ons is vandag besig met ons finale praktiese sessie in 'n kursus in kunsmatige inseminasie met leerders van die Hoërskool Outeniqua hier in George. So ook dankie aan die Van Greenen boerdery wat die diere vir ons beskikbaar stel vir die oefening. So jy kan self sien die klomp is baie opgewonde. Dis ons laaste dag vandag. So ja, baie dankie. Julle was die hele week besig gewees. Ons is van Maandag af besig, lesings, abattoir materiaal in 'n laboratorium mee gewerk en semenhantering ensovoorts. Kry jou cervix. Ja, ek weet nie of julle hierdie sidecar weet wat ek hier sien. Maar dis wat ons gebruik om die cervix te verduidelik, onder andere. Voel dit regtig soos 'n mieliestronk? Nee, Tannie, dit doen nie vir my nie. Is dit 'n spier? Of Ek dink so, Tannie, ja, dit voel soos 'n spier meer as 'n mieliestronk. Gaan ek vir jou sê, right, nou gaan jy dit self doen. Jy gaan insit, jy gaan deursit tot aan die ander kant, jy gaan die senuwee neem. Ek het nou soveel fotootjies geneem en video's van julle met julle hande op 'n baie ongemaklike plek daar by die koei. Hoe voel dit? Tannie, as 'n mens ingaan, soms is dit moeilik, die rektum is soms bietjie te styf en dis baie, baie, baie warm daar binne. Daar is baie poep daar binne, so mens voel dit. Maar as jy soos goed voel, dan voel jy die rektum, ag, die cervix. Die cervix. Dit was lekker, Tannie. Ek het eers gedink ek gaan dit nie kry nie en toe het ek dit. So ek is lekker. Jy dink jy moet voel. Ek kan nou voel. Well done.